So ek is net so skuldig soos die meeste ander van my volksgenote, dat wanneer ek na hierdie hande van my kyk, dan sien ek sulke sagte rekenaar sleutelbordhandjies of hande wat eintlik nie veel meer doen as om net 'n stuurwiel vas te hou nie. Ons mense het verleer om te werk. Ons het verleer om met ons hande te werk. Leer om met ons hande te werk. En dit is 'n groot probleem, wanneer 'n volk al sy arbeid uitkontrakteer, skep dit allerlei ander probleme en dit is nie op die lang duur houdbaar nie. So as 'n mens nou byvoorbeeld dink aan hoe dinge in die verlede was, dan kom ons uit 'n Europese agtergrond. En daar tot redelik onlangs toe het mense gewerk. Hulle het gewerk in die veld, hulle het gewerk in die lande, hulle het gewerk om oes te af te haal, hulle het gewerk om water te gaan haal. En dit het alles daartoe gelei dat hulle baie gesond was en dat dit ook met hulle ekonomies goed gegaan het. En so was dit ook met ons Afrikaner boerevolkie ook hier in die vroeë jare. Daar waar my voorouers vandaan kom in die Noord-Oos-Kaap, maar ook elders, daar het die boere self hulle werk gedoen, self geskeer. Self het hulle die bale van die land afgehaal, self het hulle hulle eie implemente bestuur en so meer. Baie gesonde lewe gelei, baie minder arbeidsprobleme gehad as wat hulle vandag het. Maar as 'n mens ook daaraan dink, dat as jy nou vandag onder jou eie vriende vra en jou eie familie uitvra en jy daaroor dink, hoeveel van jou familielede, hoeveel van jou vriende, hoeveel van die mense saam met jou in die kerk, hulle doen nog handearbeid of hoe hulle werk nog in een of ander ambag selfs. Daar is so 'n geweldige tekort aan Afrikaners wat in 'n ambag is. Ja, nee, hulle word dokters, hulle gaan universiteit toe, hulle word aktuarisse, hulle word prokureurs, enige iets behalwe dit as om met jou hande te werk en 'n ambag te doen. So as jy byvoorbeeld vandag na 'n Afrikaner messelaar soek, gaan jy een kry, ek twyfel, jy gaan baie, baie sukkel. En dit is iets wat behoort terug te kom. Jong manne wat ook daardie werk doen, en 'n edelwerk is dit. 'n Edelwerk is dit beslis wanneer jy 'n ambagsman sien, 'n messelaar of 'n teelaar wat sy werk ken, of 'n swyser wat sy werk ken, dan is dit iets om op trots te wees. Dit is iets om op trots te wees vir daai persoon. Dit is goed vir jou om daai persoon te ken en binne jou verwysingsraamwerk te hê. En dit is goed, want dan is dit een minder wat ons hoef te versorg wat nie van ons mense is nie. So die boek Spreuke sê in die 22ste hoofstuk, en dit is dat 'n ambagsman, iemand wat vaardig is, hy het die vrymoedigheid om voor konings te staan. Hy hoef vir niemand skaam te wees nie. En so is daar eintlik geen werk, geen arbeid wat benede ons stand is nie. So die oomblik wanneer ek begin swys, ek kan nie nog swys op die onderste swys doen nie. Ek los hom dat hy bietjie koud raak, dan swys ek weer bo op hom. As mens regop swys doen soos hierdie is, wat reguit oplyne is, so is ons onder toe boontoe altyd. So as ek hom te skuins gesit het, dan breek ek die swysbord af as ek hom reg